Goeiemôre. My naam is Hans Dromedaris. Hallo, ek is Don Skeepers. Weet jy hoe vinnig jy gery het? Die kamera het jou opgetel. Jy ry te vinnig hier om die veld. Ek dink ek is net so effens oor die spoed gewees, maar nie te erg nie. Okay, nou maar ek dink jou straf of jou boete gaan wees. Ek wil graag agterop ry as dit reg is. So een keer om die waan vir Top TV soos ASTV feesvoete. Ja, dankie. Mos groen blare, sy tande is mos klaar. Hoe om weer 'n vrou te kry, het ou Pieter rond laat. Dis die plek waar ek moet wees. Ons kort net 'n koelerboksie agterop. Was altyd naar, want ou Hou vas, papa gaan jag. Blare, groen blare, groen blare. Don Skeper, sê vir my die trekker, vertel ons bietjie meer van hom. Ek het die trekker gekry so 2 jaar terug. Ons het hom uitgegrou uit 'n komposgat uit waar hy omtrent 10 jaar gelê het. Toe die eienaar dood is, toe het die mense gesê daar's 'n trekker en ons het gaan soek en hom uitgegrou. Dit was so totale wrak en ek het hom van voor af gebou. Watter jaar is dit en die naam en al daai dinge? Hierdie is 'n International Harvester. Dis 'n Cub, dis die kleinste trekker wat International gemaak het. Eerste jaar van produksie was 1947. Hierdie is toevallig ook 'n nommer, 'n jaartal van 47. En dit is 'n 10 perdekrag viersilinder enjintjie. Jy het gesê sy topspoed is 8 myl per uur. Ja, hy is redelik vinnig. Hy loop so 8 myle 'n uur. Nee, ek het gevoel agterop hy wikkel. Sê vir my, wat is so 'n trekker werd? Kry 'n ou nog van hulle? Hoeveel is daar in Suid-Afrika? Daar's redelik van die Cubs in Suid-Afrika omdat dit 'n klein trekkertjie is, raak dit deesdae baie meer gewild, want jy kan hom oplaai en rondry, waar met die groot trekkers is jy gebonde. Maar ek gebruik myne, ek kom van Roodepoort af, maar ek ry hom in die stad. Ek kry so nou en dan 'n paar kyke, maar ons ry hom daar. Jy het 'n lisensie, mag jy op die straat ry met hom? Nee, hulle het my al gestop, want sê hulle vir my, "Wis thing," sê ek, "Is not a thing, it's a tractor." Sê, "But is this thing allowed?" Ek sê, "Ja. Dit is dan 'n farm implement." Dan weet hy nie in elk geval, ek sê, "Where's your ordinance book?" Hy sê, "Nee, you can go." So, maar dis lekker, jy weet, in die stad is dit regtig lekker. Ek dink is veilig. Hulle gaan jou nie hijack nie. Hulle gaan hulle eers staar in jou en dan as jy al klaar verby teen 8 myle uur. Ek dink as hy gaan hijack, gaan ek optel as hy nie kan vinnig hardloop nie. Staan by oom Frans Pieterse en hierdie is 'n wat se model en 50 Duits. Duitse trekkertjie, een van die Duitse beste goed wat hulle gemaak het. Ek het grootte ook wat ek nou nog mee werk. Ek sien hy is air-cooled, so dit beteken is amper soos 'n Volkswagen Beetle. Ja. En jy kan maar werk, as hy bietjie warm word, sit jy hom net in 'n lae rad en hy sal nie naby kook kom nie, hoor. Nee, is baie goed gemaak, die goed. Een van die Duitsers se pronkstukke gewees. Is daar baie in Suid-Afrika? Nee, nie so baie nie, maar hulle was volop gewees so 20, 30 jaar terug. Jy kry nou nog van hulle, maar nou hoor ek die nuwe is nou waterverkoelde engines. Ek verkies die, want jy het nie watermoeilikheid nie. Nie waar ek in die Oos-Vrystaat bly, is dit vreeslik. Met hom het jy nie moeilikheid nie. Maak hom net so 'n bietjie warm en hy is 'n kereltjie wat wil loop. Ja, hoeveel perdekrag is hy? Is dit twee silinder uit 30 perdekrag. En hulle is almal, jy hoef hulle nie te soek nie. Dis ook nie flou perde nie. Nou van wanneer af het oom hierdie trekkers, wat die liefde? Ek het hom nie nuut gehad nie, ek het hom jare terug al tweedehand maar gehad. Ek het hom 'n bietjie mooi laat regmaak weer, want met die tyd dan kry jy maar stampe en krake en skuurmerke. Hy is nou mooi reggemaak. Is oom hier van Hy is heeltemal oorspronklik, hoor. Is oom hier van Klokkeland? Ek boer hier so in die distrik al 43 jaar. Laai hom maar agter op Nee, ek ry met hom huis toe, maar hy slaap nou sommer hier by die dorp, daar aan daardie skuur van die skou. Hy bly nou sommer hier. Nou ek werk nie meer met hom nie. Dis nou net my speelding. Nee, dit is dan regtig 'n baie mooi speelding. Gaan oom na ander skoue toe ook? Nee wat, ek gaan nie. Nee wat. Dit is maar die grootste skou in die Oos-Vrystaat van die antieke trekkers. Hy bly maar net hier. O, al die trekkers hier op. Ja, min of meer almal. Ja, daai bloue is ook my persoonlike een. Hierdie een is 'n ou ysterwiel Fordson. So op. Maar elkeen het maar sy geskiedenis. Maar hierdie ouetjie is my pronkstuk. Ja. So maak hulle so bymekaar met die tyd. Ja, maar met die tyd hoor. Party het ek mee gewerk tot hulle oud was. Nee, okay, julle hoor. Ja, sê dankie. Dankie vir hom. Hierdie ding vat 'n rukkie om dood te gaan. Ja, nee, hy vat 'n hele rukkie. Jy het hom nou al 'n minuut terug afgesit. So hy het seker 'n groot flywheel. Ja, nee, hy het 'n groot vliegwiel. Daar's hy, soos jy sê vliegwiel. Wat is jou naam van? Sakkie Pieterse. So jy is die kleinseun van jou oupa. Ja, dis my oupa, ja, ek is die kleinseun. Daar's hy in jou liefde vir die trekkers natuurlik is daar. Ja, nee, van die begin af toe ek klein was, het my oupa ons altyd gevat en die trekkers gery by skou, so ja, dis waar my liefde maar vir die trekkers vandaan gekom het. Ja, is een van hulle joune of leen jy hulle net so bietjie? Nee, my oupa het hierdie een vir my nou so 2 jaar terug gegee waarmee ek nou kan skou, so ja, dis aan myne en dit. So hy staan nou by jou plaas of waar? Ja, nee, hy staan wel op ons plaas, ja. So ry jy hom gereeld. Ja, ja, ek probeer so elke maand om my stoor uit trek en bietjie met hom te ry, ja. So hy het geen probleme om op te start en daai dinge nie. Nee, hy start baie maklik. Hoor hierso, ons praat al omtrent 2 minute en het jy hom afgesit? Ja, nee, ek het hom afgesit. Hy gaan seker nou een van tyd doodgaan. O, so hy loop maar so rukkie en dan tot hy leeg is en dan. Ja, nee, hy vat so rukkie. Nee, maar dit is lekker man om julle trekkers te sien. Hoop jy ry lekker. Nou kan jy hom weer start. Nou hoef jy hom nie af te sit nie. Ja, nee, nou kan ek weer 'n bietjie ry. Dis reg. As hy goed gaan. Bye bye. Verklap dat ons nasie weer opstaan, ruik die varsheid van die grond, hy die diepte van Meeste van die plaasimplemente is natuurlik aangedryf deur hierdie poelie met 'n belt. En dis nou net na die stoom engine hierdie trekkers hierdie poelie gehad, kan nou sê, en die belt het hier oorgelê en so het hy natuurlik jou balers aangedryf en jou maalmasjiene. En jy is gedreef tevrede, vir nog 'n paar jaar sal ek alles vir jou gee. Hoor hoe klop daai valiapie van vroeg tot middernag, sy wiele sny deur die grond, al loop hy rond en bond. Hoor hoe klop Oom Jan sny koring op die land, dis groen en dit lyk soos goud. Wow, stop, hierdie ding het 'n pap wiel. O, gat, sy het nie buitebande nie. Lekker boer ek nou. Vorentoe. Ek hou van hierdie trekkers, veral hierdie sitplek wat so agtertoe hang. As hierdie ouens hom bestuur, dan lyk hy kompleet soos 'n ou wat 'n BMW ry met sy arms so by die venster uit. Kap hom net so. Ja, nee, wraggies, hierdie kan vir my werk. Ek kan 'n boer word, maar die son is hard. Ek het die regte bril op, maar miskien moet ek 'n hoed kry. Onthou om feesvoet by jou fees te kry, kontak my gerus by www.drom.co.za. Sien jou by die volgende fees. Wat jy wil hê, wat alles vir jou sê, die voet wat jy wil hê, wat in my plakkies lê. Die voet wat jy wil hê, wat alles vir jou sê, die voet wat jy wil hê, wat in my plakkies lê.